Goedemorgen, broeders en zusters. Baie welkom bij ons eredienst. Is dit die krachtopwekker wat aan is vir die loodsheding as hy inskop, is ons recht dan. Jy het die nuusblaadjie daar, broeders en zusters. Ons het met attestatie het oorgekom vanaf derde poort, broeder Johannes Ludovicus, broeder Koos Wilmerans, en sy echtgenote Mariet, gebore Trigard. Lidmate dalk hier vanoggend? Goed, baie welkom in ons gemeente aan hulle. Dan, broeders en sisters, vra ons dat die sisters en van die broeders asseblief na die diens daar by die boom. Er is baie boom op die terrein, maar die seker die hier achter met die stoelkies en die bankies moet die laaste bespreking gedoen word en werkies uitgedeel word oor die bevestigingsnaweek en die ontvangst van dominee Tuisele en ook oor die duetfeest. Jy het so blaadjie ook in die nuusbrief. Kyk maar een bykie waar jy kan help en dan kan jy die naam daar gee, die hele gemeente daarby betrek. Collecte gaan onder de dienst van barmhartigheid en by die deure vir die emeritaatsfonds. Dan, as amptenaars word voorgehou as ouderlinge, broeders Hannes de Bruin, Johan Nieman, broeder Gert Venter en dan ook broeder Willy Venter. As diakens, broeders Kippie Hieman, Erik Sneeman, Gerard Troski en André van Wyk. Bevestiging van meeste broeders sal DV volgende sondag plaasvind. Dan wil ons baie dankie sê aan die broeders wat so hard gewerk het onder leiding van broeder Piet by die pastorie. Groot werk gedoen, hele pastorie hernieuwe en klomp goed gedoen. Ons sê baie dankie en het lyk baie goed. Jy sal sien op die blaadjie ook, dominee Tuisele se trek kom woensdag. Woensdag kom die trek en vinnig aflaai en alles, maar eindelijk woensdag nacht moet hulle weer terug Nelspruit toe. Lindy moet haar eerste chemotherapie dan kry daar. Ons dink ook aan die besonder aan hulle en dan sal dominee Thuis weer terugkom, alleen vir tyd, maar het staan ook in die blaadjie. Daar is ook in die blaadjie bykie dat ons nodig het vir mense wat kan help met die eetgoedjie en die kosiekie en goed, asseblief kyk maar daarna. Dan, broeders onder, sisters onder meeleving, broeder Koos Kronje is thuis na die complicaties met sy groot operatie, het gaan beter met sister Dora Eksteen, en broeder Rian Eksteen, het gaan met hom ook goed, blinde darm is verwyder en hy is nou weer thuis om die laaste infeksie af te skit. Daar sal nie vanavond sanggroep wees nie. Broeder Huip is nie hier nie, daar is nie sanggroep nie. Ek is ook nie hier vanavond nie, ek moet direct op RSG optree 5:07. So jy kan dan nog kerk toe kom en dan daarna luister. Broeder Fanny Stols gaan vir ons voorgaan met een leesdienst, preek van Prof. Victor Dassenwil. Ons dink ook met dankbaarheid terug aan sy dienswerk, hy is onlangs oorlede, wat ons dit ook dan sal bywoon. Dan almanakke, die van die wat die boekie almanak wil hee, moet asseblief by die kantoor bestel. Oor die duetfeest net nog, broeders, sisters, ons het nog een klompie kaartjies oor jou wat oor, jy kan vir oggend by my bestel, jy kan vir die kaartjies toeken. Ons moet nodig hulp vir hierdie week, dit sal ook in die blaadjie wees. En dan oor die bus. Die bus gaan die concertgangers tussen 1:30 en 2:00 by Bougainville, Twee Riviere en Zambesi oplaai. Is daar lidmate by Montana Oord wat ook saamry? Ek dink nie so nie. En dan by die kerk. Ons sal met die spesifieke reëling so tref. Dit is aan Saterdag. Dan geluk met verjaarsdagbroeders, vandag Hermien Malan, baie geluk Hermien,
Morgen sister Ria Kriel. Dinsdag broeder Bernard Buys en klein Christian Kronier. Woensdag Ursula Marais en Christa Tron. Donderdag Ilse de Tooi. Vrijdag broeder Bert Ewink. Zaterdag broeder Effie Hieman en sister Isabel Troski. Kan ik net vragen als die klank recht, broeder sisters, kan nie hoor? Ons blij broeder Rian is hier zo. Terug, hij was nog in die week in het hospitaal. Baie dankbaar dat het goed gaat. Kan ons vragen broeder van ons commissie dat ons wanneer ons met die oog op ons ontvangst hierdie so rabberkie so sponsie kry weer. Want hy is wat die moeilijkheid maak dat ons dit kan recht en mens kan om by enige plek optel. Dan broeders en sisters, sister Corina van Vuren is toe dinsdag oorlede. Sy was haar laatste paar dagen. Jy is hier by Montana aftree oor daar in hulle baie goeie kliniek waar sy mooie behandeling gehad het. Die sister het baie moedig gedra, dit was 5 maanden van sy die nuus gekry het. Ons dink aan moeder Solly en dat die Here ook die vertroosting sal skenk. Die begrafenis, die ter aardbestelling is 9 uur by Sandfontein, dis nou dinsdag, en 11 uur is die troostdienst by Kameeldrift. Hulle was ook jarenlang daar, en van hulle vrienden en so, dit sal by Kameeldrift wees. Maar ons vra ons lidmate om ook dit by te woon. Ons is 86 jaar oud. Kan ons vra dat die oomlik sal opstaan? Dankie, broeders en sisters. O, en dan maak ek nou soos wat die Jode met die Bybel maak, lees hem van achteraf. Ek is hier by die voorblad, van my en Ina se kant af net, is vandag 1 jaar wat ons nou hier betrokken is by Mogali Skryn, en ons van ons kant af wil ons vir die allemaal baie dankie sê vir die manier hoe jy ons ook hier aanvaar het, ontvang het. Meer is maar net met tydelike hulp, dat ons ook deel van die gemeente kon word. Het was regtig vir ons een baie aangename tyd van ons bediening ook gewees, wat dan nou ten einde gaan loop, en daarna volg nou ander dinge soos wat hier ook staan, wat ons sal doen. Maar baie dankie ook aan Magali Skryn daarvoor, dat is ons groot voorreg gewees. Ons begin ons eredienst, broeders en sisters. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het en wat trouw blijft tot in eeuwigheid. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jezus Christus ons Here door die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sing saam, Psalm 128 vers 1 en dan sing ons vers 4 as 'n seënbede ook vir mekaar by die aanvang van ons diens. Daarna bely ons ons geloof.
glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levende en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Geest. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo in die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Gemeente, ons luister naar die wet van die Here. Daarna sing ons Psalm 130 vers 2 en vers 4, bekende Psalm. Uit dieptes roep hy die Here aan. En as mens mooi naar die Psalm kyk, dan sê die dieptes van sy eie sonde en ellende, waar hy eintlik buiten die stadspoort staan. En omdat daar vergifnis is, daarom is daar ook hoop. Kom ons sing vers 2 en vers 4 in antwoord op die wet van die Here waarna ons nou luister. Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gesprek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipteland uit die slawehuis uitgelei het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat onder die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is een jaloerse God, waar die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig, ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dochter of jou dienstneg of jou dienstmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Wat in ses dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het geheilig. En jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis te jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Thank you.
ons Vader wat in die hemel is. Heere, ons wil U loof en prijs. Ons wil voor U neerbuig in aanbidding. Heere, dat ons een boetelied kan eindig met hoop, met vertrouwen, en die wete, U guns breek deur, eindelijk deur, en die eindelijk, dit was toen ons Heere Jezus Christus gekom het, U guns en U genade uit die hemel neergedaal het op ons, dat Hy onder ons kom woon het, en dat ons door U woord kan deel in alles wat Hy gedoen en gesê en vir ons bewerk het. Ons dank U Vader dat ons so as 'n gemeente van Jezus Christus kan vergader. Dat Hy door sy Gees en woord vir hom, een gemeente wat tot die eeuwige lewe uitverkies is, vergader, beskerm en bewaar. En dat ons daarvan lewende lidmate kan wees. Dat Hy dit ook hier gedoen het. Magalieskruin, bruidskerk van ons Here. Vader, ons is ook getuies van U trou. U trou en U genade, dat U ons versorg deur U woord, dat die diens hier nog kon voortgaan, U woord elke Sondag 2 keer kon weer klink, sakramente bedien kon word, U kinders voor U gestel kon word, in hulle droefheid, in hulle hartseer, in hulle benauwdheid, in hulle vreugde, maar ook in hulle afdwaling, waar ons so dikwels verkeerd gaan. Dankie dat ons voor 'n tyd mag staan, met nieuwe verwachting, verwachting van die bediening van Dominee Thys Erasmus, en wie se hart, in wie se hart U dit gelê het om U beroep op te volg. Bid, Heere, dat ons dit sal doen met uitsien en met vreugde, maar in die wete, Jezus Christus is die opperherder, en Hy gebruik mense in sy diens, en dat ons voor U alleen sal buig. Ons wil in die besonder vir Lindy opdra aan U, waar sy hierdie week ook met chemotherapie moet begin. Vader, waar het ook een moeilike pad is wat voorlê, wil U daar U krag, U genade gee, en laat ons het maar ook in nederigheid vra, ook haar las lig maak op die pad. Wees so met elkeen, Heere, wat onder siekte gebuk gaan, wat in die hospitaal is, wat versorging is. Ons bid in die besonder vir broeder Solly. Heere, U het vir suster Corina ook gedra en in die geloof bewaar. Ja, en ons weet dat sy hierdie lewe om Christus wil getroos kon verlaat, onder lofsange tot eer van U naam. Wil U krag en genade gee, ook hierdie week, met die ter aardbestelling, maar ook met die troos uit U woord, dat het tot die hart mag spreek. Vader, gaan dan hy so met ons, in ons verrigtinge, die 2 weke wat voorlê, met die ontvangst en die bevestiging van Dominee Thys,
Maar ook met die duetfeest wat een groot geleentheid is, wat ons sisters ook voor ons reël. Vader, laat alles daar ook voorspoedig verloop, maar dat u ook daardoor geëer word door die gaves en die talente wat u skenk, en dat ook een besondere bediening mag wees, tot u eer. Ons bid dat u nou met ons wil wees, en hierdie ochtenddienst, spreek tot ons Heere, laat ons hoor wat die Gees aan die gemeente sê, laat ons luister, ook wanneer u woord insny tot in die diepte van ons hart, om ook bloot te lê wat verkeerd is. Laat ons luister naar die roepstem van die Gees. Heere, bring ons ook vanaand by mekaar, waar u woord weer hier gebring sal word. Nie die woord van een mens nie, maar soos het waarlik is die woord van die levende God in hierdie tyd waarin ons leef. Spreek ook daar tot ons. Maak het stil in ons harte. Neem weg, Heere, alle kommer en angstigheid wat ons mag aankleef ook in hierdie tyd. Werk deur u Gees in ons. Praat met ons, Heere. Laat ons luister en vergewe wat verkeerd is. Ons bid het om u naam ontwil alleen, om Christus ontwil alleen, tot u eer alleen. Amen. Gemeente, dit is vanoggend die laaste brief van die 7 briewe van ons Here Jesus Christus aan die kerke in Klein-Asië. Misschien gaan ons volgende Sondag so 'n samenvattende oorsigpreek gee ons. Daar sekere lyne wat reg deur hierdie briewe trek, wat voor ons van belang is. Ons kan eintlik sê die 8ste brief moet nog behandel word, die ene wat aan Magalie Skruin gerig is, want dit is als die woord aan ons. Die 7de brief. Skryf aan die engel van die gemeente van die Laodiceense. Die engel is die boodskapper, die leraar. Dit sê die Amen, die getrouwe en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lauw is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spuug. Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat het jy is wat ellendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere dat jy jou kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf dat jy kan sien. Almal wat ek lief het, bestraf en tuchtig ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie jou oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Vers 17, jy sê, ek is ryk en het verryk geword, het aan niks gebrek nie, maar jy weet nie dat dit jy is wat ellendig en beklaanswaardig arm en blind en naak is nie.
daarom vers 16 ook, vers 15, was jy maar koud of warm, maar jy is lauw. Kom ons sing weer saam, broeders en sisters, Psalm 118 vers 1, ek het u hartlik lief, o Heer, teenoor die lauwheid, een warm liefde vir ons God, wat ons in hierdie psalm besing. Foutjie van my kant af gewees. Geen proefleser sou dit kon raak sien nie. Dit sê hy, die getrouwe getuie, en in Openbaring 1, die seënbede, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die getrouwe getuie. En hy getuig, was jy maar warm of koud, maar jy is lauw. Geliefde gemeente, ons staan nou vanoggend stil by die laaste brief van koning Jesus aan sy sewe gemeentes in Klein-Asië. Saam met die postbode van Patmos het ons hierdie gemeentes nou leer ken. Saam met hulle met afwagting die brief oopgemaak wat op daardie sonoggend om het so te stel in hulle kerkgebou vir hulle gelees is. Maar telkens ook besef, hierdie briewe is aan ons gerig, aan elke gelowige, aan elke gemeente. Ons kon onszelf herken in dit wat die groot kerkvisitator Jesus Christus skryf. En nou is daar nog hierdie sewende brief in die possak aan die gemeente van Laodicea. 'N genadebrief. Moeilik om te sê, broeders en susters, want hier word nie een iets goeds van Laodicea gesê nie. Hier word gesê, ek sal jou uit my mond uitspuug. En ons noem dit 'n genadebrief. Hoe kan dit wees? Kom ons kyk daarna. So 30 jaar tevore het dieselfde gemeente ook 'n brief van die Here ontvang deur die apostel Paulus. As Paulus aan die naburige stad Kolosse aan die Kolossense skryf, dan vertel hy vir hulle van 'n brief wat hy aan Laodicea geskryf het. En dan sê hy, gaan lees daardie brief en laat hulle ook hierdie brief lees. Hulle vra dat hulle briewe moet uitruil. Daardie brief het verlore gegaan. Ons het dit nie in die Bybel nie. Maar as ons Kolosse lees, wat dan ook aan Laodicea gestuur is, dan sien ons dat dit 'n gunstige brief was. In Kolosse
dank Paulus die Heere vir die geloof en die hoop en die liefde in daardie gemeente. En hy sê, stuur dit aan vir Laodicea ook. En nou is dit 30 jaar later en geen enkele iets daarvan lyk of het oorbly in Kolosse nie. Ontstellende brief, geen aanprysing, geen goedkeuring, geen ligpuntjie in die toestand van die gemeente self nie. Broer en suster, waar ons verlede week geluister het na die brief van Philadelphia, waar die Heere net dit sê wat mooi is van die gemeente, het ons gesê, kom ons luister daarna met aandag, dat ons die mooie van Philadelphia vir onszelf kan vat. So moet ons ook nou met aandag luister, wanneer hy aan Laodicea die roede oplê, dat ons ook daarna kan luister. Weet jy wat baie belangrijk is in die brief, soos in al die briewe, is Jezus sy selfbekendstelling. Laat ons dadelijk sê, ons kan nie in een preek hierdie hele brief uitput nie, ons gaan die greep daaruit maak, maar sy selfbekendstelling, so belangrijk, dit sê die Amen, die geloofwaardige getuie, die begin van die skepping van God. Reeds van die skepping af is hy daar. Hy is die geloofwaardige getuie. Dit beteken wat hy getuig is vas en seker. Sy diagnose oor een gemeente kan nie betwis word nie. Dis die getroue getuie wat aan die woord is. Jezus stel hom hier bekend aan Laodicea as, luister wat ek sê, dit is die waarheid. Die waarheid is in myself geleë. En nou nog iets wat vir ons ingegewend is, broeders en susters, dit wys hoe die woord van die Here in twee sny, hoe die goeie ook die oordeel kan wees. Hierdie woorde was in die openingsvisioen, was dit seënwoorde gewees, genade en vrede vir julle van Jezus Christus, die getrouwe getuie, die begin van die skepping van God. Daar was sy getuie wees vir ons 'n bron van seën. Want getuie wees beteken ook jy is daar, jy is nabij. Een bron van seën en genade, maar hier by Laodicea is dit 'n tweesnijdende swaard. Getuig dit ook van sonde en oordeel in die gemeente. En wat sê hierdie getuienis? Iets wat ons eintlik baie moeilik as 'n mens kan raakvat. Iets wat net hy wat die hart ken regtig kan sê, jy is lou. Jy is lou. Was jy maar warm of koud, maar jy is lou. En ek walg so erg aan jou louheid, dat ek het soos iets slegs uit my mond uit sal uitspoeg. Ag, was jy maar warm. Seker 30 jaar terug, toe daai eerste brief ontvang het. Was jy warm, dan is daar blydskap in die gemeente, warm vir Christus en sy woord, brandende harte, harte wat aangeraak is deur die vuur van die Heilige Gees, 'n hart wat bloei oor die droefheid van jou sonde, 'n hart wat gloei van dankbare blydskap oor jou verlossing, van warm liefde en oorgawe aan die Here. Was jy maar warm gewees, my bruid? Was jy maar liever koud? Hoe kan die Here dit sê? Koud beteken geheel en al nog onaangeraak deur die evangelie, nog onbeweeg deur die boodskap van bevryding, dit het nog nie aan jou gevat nie. Dan was daar nog hoop, dat God eendag deur sy gees en woord in jou sal werk, en jy die lewe sal ervaar, en die lig sal sien, en die evangelie jou sal aanraak en verander, en daar 'n gloed van warm liefde by jou sal deurbreek. Maar slegste van alles is, jy is lou. En die gevaar, broeders en susters, van lou,
Dit is die status quo. Daarmee is mensen maar tevreden om aan te gaan met de ontzettende skok wat wacht. Een lauw gelovige, kom eens toe maar een paar dingen op en je moet zelf ook kijken. Een lauw gelovige heeft zijn positie tegenover die evangelie klaar bepaald. Hij heeft het gehoor en het heeft zijn effect ja of nie op hem gehad. Die evangelie het hom in beweging gebring, anders was hy nie lid van die gemeente nie. Maar is maar teen 'n slakke pas. Een lou gelovige lewe 10-1 heel fatsoenlik, half ordentlik. Maar daar is geen warme liefde en oorgawe en opwinding van die lewe wat deur Jesus Christus aangegryp is nie. En hy kyk dalk makkelijk nog skeef na ander wat oor Christus opgewonde raak. Een lou gelovige, die skrik van die oordele van God, laat hom nie sidder nie. Maar die wonder van Godse genade, gryp hom nie meer aan nie. Een lou gelovige, as jy in die straat voorbij ry, gaan jy nie regtig die verskil sien tussen hom en sy ongelovige buurman nie. Die lou gelovige bid seker ook nog, maar word die geraak deur die onuitspreeklike voorreg, soos wat ons nou hier in die aande beleef vir die afgelope tyd, wie daarna kom luister, deur die genade om deur Christus tot God te gaan, tot om te bid en jou hart voor hom uit te stort, en met jou Vader in die hemel te kan praat nie, het gryp hom nie aan nie. Een lou gelovige, vanweer sy ordentlikheid, is sy plek in die kerk nie altyd leeg nie, maar hy stap nie eens anders daar die kerk hier uit, as het hy hom ingestap het nie. Een lou gelovige, en as ons maar verder ook praat, broeder en sister, een lou gelovige is nie teensending nie, want het staan ons in die Bybel. Maar daar is geen ywer vir die evangelie wat moet uitgedra word, sodat Godse koninkryk kan kom, en ons Here Jesus kan verskyn nie. Ja, doen sending, doen dit daar ver, maar moenie dat het ons lewe hier versteur nie. Een lou gelovige gebruik ook nagmaal. Maar is daar ware voor ootmoediging? Is daar die klein word voor God? Is daar die worsteling voor God? Here, wat is die genade nie groot nie? Ach, so kan ons voortgaan, broeder en sister. So kan die self in die spiel kyk. En hoeveel keer is dit nie lou lidmate, ouderlinge, diakens, predikante nie? In die gemeente van die Here. Ons komt door die skokkende ontdekking. Laodicea is niet zo ver van ons af nie. En nou moet ons verder lees, broeder en sister, om een keer by die wortel van die kwaad te kom, want hy, die getrouwe getuie, motiveer sy saak teen Laodicea. En hy druk die vinger hier op die wond. Daar kan baie ander redes vir louheid ook wees, maar by Laodicea was dit, jy sê, ek is ryk, en het verryk geword, en ek het aan niks gebrek nie. En jy weet nie, dat het jy is, wat elendig en beklaanswaardig is nie, arm en blind en naak. Laodicea het nie hulle armoede besef nie, het nie hulle nood voor God besef nie. En hier is nie so'n bykie iets van die stadslewe van die Christen in Laodicea nodig om dit te verstaan. Laodicea was een welvarende stad. Op een heuwel, op die knooppunt tussen drie belangrike handelsroutes. Laodicea was die stad wat toe keizer Nero geld gegee het na verwoeste aardbewing om die dinge op te bou, het hy gesê, nee, dis nie nodig nie, ons kan sonder dit klaarkom. Laodicea was vooral bekend vir drie dinge, een financiële mekka, beroemd vir sy bankwese,
wat oor die hele Klein-Asie uitgebreid het. In Laodicea was daar een florerende wolindustrie waar die prachtigste, zachtste wol en kleren gemaakt is. Buiten Bijbelse getuienis vertelde. En dan was daar die beroemde medische school bij die tempel van die god Men. Hier is hy net geneesheere opgeleid nie, maar die beroemde oogsalf van Laodicea het naam gemaakt. En so was die lidmate en die kinders van Laodicea inderdaad onafhankelijk. En kon hulle die hulp van die keizer maar afwys. Trots, zelfstandig, dit was Laodicea. En dan moet ons sê, broeder, is daar niks meer verkeerd nie. Inteendeel, hoe minder ons afhankelijk is van die keizer, ook in ons land, hoe beter. Maar dit het een eie trots gebring. Dit het een eie waan gebring. Ja, selfs om ryk te wees, kan een seun van God wees. Om zelfstandig te wees, daarvoor moet ons ook sorg en verantwoordelijkheid. Dit is nie sonde nie. Maar broeder en sister, die vraag is, hoe raak dit my, hoe raak my selfstandigheid, my selfversorgd wees, hoe raak dit my verhouding met God? Word ek ook van hom af onafhankelijk? Is ek, sonder dat ek daarvan bewus is, ook bezig om sy hulp eindelijk by my verby te laat gaan? En ek begin maar uit eie kracht lewe. Christus trek hier self die lijn tussen hulle financiële toestand en hulle verhouding met God. Laodicea, jy dink jy is ryk, maar jy is arm, beklanswaardig, blind en naak. Laodicea, jy met jou geldskieters en reserves, jy is arm. Jy met jou beroemde oogsalf, jy is blind. Jy met jou wolindustrie en jou prachtige kleren, jy is naak. En die ergste van alles, broeder en sister, jy besef dit nie. Jy kyk na jou uiterlijke welvaart, of jy kyk na hoe het om jou gaan, selfvoorsienend, jou toekomst gedekt in alle gebeurlikhede, en jy kyk voor jou en jy is tevrede, maar jy kyk nie meer bo jou nie, en jy kyk ook nie meer in jou nie. Jou selfgenoegsaamheid het jou so selfgenoegsaam gemaakt, dat jy nie meer besef, sonder Christus is ek arm en ellendig en naak en blind nie. En daarom het jy lauw geword. En gaan jy maar deur die lewe, want jy is geskik, jy is reg. Daarom dat jy nie meer jou saligmaker omhels met die besef van, wat het ek buiten u begeer ek ook niks op aarde nie. Jy sal het nie besef nie. Maar onbewustelik het jy begin dink of begin leef as of hy vir jou nie meer nodig is nie. Ja, daar gebeur skokkende dinge in jou lewe, daar gebeur daar die rampe, daar gebeur daar die dinge, wanneer jy by die oop graf staan, wanneer jy daar die dodelike diagnose hoor, en jy kyk weer op, maar jou lewe sê iets anders. Het lou geword. Godse liefde vind nie meer weerklank in jou lewe nie. Jezus se kruisdood gryp jou nie meer aan nie. Sy opstanding is vir jou iets daar uit die verre verlede. Die uitstorting van die Heilige Gees is iets wat op 'n dag gebeur het, maar het vul nie jou lewe nie. En die gevolg, jy deel nie meer in Godse rykdom nie, jy is arm. Jy word nie meer beklee met die geregtigheid van Christus nie, jy is naak. Jy sien nie meer die oorvloed wat jy in hom het nie. Jy is blind en jy weet het nie.
zelfgenoegzaam en tevreden. En jouw leven voor die Heere is lauw, tragisch. En dan moet ons sê, broeder en sitter, as ons onszelf speel in die leven van Laodicea, ons leef eindelijk maar in een sekere sin in die skadu van Laodicea. Ons beskawing dra met al die problemen wat daar is, toch in hom die element van zelfverzekerheid. En is daar in ons slurp het op. En of ons gebrek aan verzorging, of ons oorvloed daarvan, maak voor ons so dat ons aandacht niet meer bij die Heere is nie. Ons jaag die ander dinge na. Ons geloofsantenna vang niet meer werkelijk waar die genade syne van God op nie. En die verlossende genade van Jezus Christus raak dan voor een mens so makkelijk buiten focus, dat ons die eerste dingen niet meer eerste stel nie. Dat die kostbare perel van die koninkrijk van God niet meer voor ons skitter en blink, zodat ons alles zal wegskuif om dit maar in die handen te krijgen. Ons grootste aandeel niet meer in die koninkrijk van God nie, maar in die aardse leven hierna, al weet ons, een dag stop dit. En dit maakt ons lauw voor God en sy woord. Kerk toe, terug, maar op pad hierin en op pad terug, praat ons maar oor ander dinge. Bid nog, maar een diep oorgave van een volkie wat die kos uit sy ma se bek uit eet, is nie meer by ons nie. Verootmoediging, maar ons staan nog recht op. Broeder en zuster, ons weet het niet. Zo wordt ons arm en blind en naak voor die Heere. En zo sê die Heere, was het maar een klomp ongelovige mensen en mijn woord kom en oorweldig hulle, dan zal daar een warm gloed in hulle ontstaan. Als het koud was, was het maar warm, maar nou is dit lauw. Nou gaan Christus verder, broeder en zuster. Wat is nou sy raad? Ons sê dit is een genadebrief. Ek sal het nou nog duideliker sien. Laodicea, jy met jou geld en jou bankwese koop van my goud dier vier gelouter. Verlossing dier die bloed van Christus. En dit het Jesaja al gesê, kom, koop, sonder prijs, kom koop. Jy met jou mooi kleren, kom een keer naar mij toe en bedek jou sonde naaktheid en word bekleed met Jezus Christus, dat jou leven dit ook kan wees. Jy met jou wondersalf, sê hy, open jou oë vir jou eie sonde, die geest wat die blinde oë verlig, wat oortuig van sonde en gerechtigheid en oordeel, in kort, hoe groot jou skatte ook mag wees, en hoe goed jou verzorg mag wees, dat die perel van die koninkrijk van God, wat Christus gebring het, toch weer voor jou skitter. En dit doen hy juist, door dit aan te raak, wat hulle so makkelijk daarvan af wegsleep. Staan daar oor weer verwonderd, daar weer een warm gloed voor God en zijn liefde in jouw leven loskom. Want, nou sê die Heere, hierdie is ernstige zaken. Ons zal niet maar net so kan aangaan, Laodicea. Bekeer jou. Denk hoe ver jy teruggevallen het, bekeer jou. Anders ga ik jou uit mijn mond uitspoeg. Lauwheid is walgelijk. Soos die lauwe waters om die bronnen waar daar ook rondom Laodicea was, daarvan skryf die ander boeke ook. En daarom, Laodicea, luister toch. Hier is een brief van genade. Hier is een wekroep tot jou. Hier die woorde is fel en hard, maar dit is die woorden van Godse liefde, want hier sê hy dit self,
Almal wat ik lief het, bestraf en tuchtig ek. My broeder en sister, die dag as God by jou voorbij stap, dan is het nacht, dan is het voorbij. Maar hy het ons nog lief. Daarom praat hy nog met ons. Daarom roep hy ons nog op. Daarom roep hy ons dalk ook nog op voor hierdie nieuwe termijn wat voor ons als gemeente voorlê, dat daar weer krachtige, levende lewe uit ons mag komen en een getuienis van ons mag uitstraal. En hy kan het doen. Want Koning Jezus het nog nooit lauw geword nie. Hy het genade. Selfs teenoor 'n lauw gemeente stuur hy nog sy woord. Praat hy nog met ons vanoggend. Roep hy, bekeer jou, draai om. En daarvoor gebruik hy die baie bekende beeld. Ek staan by die deur en ek klop. As jy oopmaak, sal ek inkom en ek sal fees met jou hou. Baie ding al hieroor gesê, net baie kort, ek broeder en sister, ja, jy weet van die skildery van Helmond Hunt, Jezus Christus klop aan die deur, maar daar is nie 'n knop nie, die knop is in die binnenkant, net jy kan vir hom oopmaak, anders staan hy magteloos daar buiten, alles behalwe dit. Jezus staan hier voor die deur van sy gemeente, van sy kerk, van sy eiendom, op wie hy aanspraak het. En as hy sê, ek staan by die deur en ek klop, dan sê hy, my woord kom tot jou in alle erns, bekeer jou, dan sal jy bekeerd wees. Luister na die roepstem van die Gees. Jezus is hier besig om in die grootste erns sy appel te maak tot ons, dat ons ons lewe moet verander. Ons wat hom reeds ontmoet het, dat ons weer by hom moet leef. Want broeder en sister, hy wil nie ver van ons af wees nie. Hy wil saam met ons maaltyd hou. Nou reeds in ons lewe, in sy by ons wees, in sy met ons wees, deur ons smart en deur ons vreugde. Maar eendag ook, wanneer hy weer kom op die wolke. En ons moet op sy roepstem antwoord. Broeder en sister, ja, ons bely Godse genade, ons gebruik sy uitverkiesende liefde, maar nergens ooit in die skrif versag dit die appel tot 'n lewe van inkeer en terugkeer tot God nie. Hy gebruik juis sy woord om dit vir ons te doen. En dan finaal is hier ook 'n beeld van sy wederkoms. Wanneer hy kom om met ons maaltijd te hou, die feestmaal van die lam, die bruilof van die lam, daar wil hy met ons aansit. Maar hy wil het doen met hulle wat hom lief het. So, broeder en sister, is het 'n genadebrief. Genadebrief wat kom om ons uit ons slaap uit wakker te maak, om die lauwheid weg te neem, ons harte weer brandend te maak vir Christus Jezus, sodat daar weer geloofskrag uit ons lewe kan uitgaan, roep hy ons toe. En so sluit hy hierdie 7 briewe af. So neem ons nou vanoggend afskeid van hierdie 7 gemeentes en van Jezus se briewe aan hulle. Nee, ons kan nie sê ons neem afskeid nie, broeder en suster, want is briewe aan ons. En dit is briewe wat gelees word, wat in ons lewe elke dag moet leef, ook vir Magalie Skruin. Mag ons by al ons gebreke, by ons sonde, by die waarskuwing wat ons kom, wat ook ernstig is, wat ook praat van 'n God wat 'n gemeente uit sy mond uit kan uitspoeg, mag ons luister na die roepstem van sy Gees. Almal wat ek lief het, tuchtig ek. Amen. Kom ons dank. Ons Vader wat in die hemel is, Heere, ons dank U vir U liefde.
dat u zelfs nog met een lauwe gemeente genade bemoeienis maak. Maar die genade niet van, want die sal wel die slechte wonde maar net laat aanhou nie, maar van waarlik, uw liefde en uw genade en uw wekroep van uw leven tot uw eer. Vader, ons dank u dat u met uw tuchtigende stem ook tot ons kom, dat u ons niet afschrijft, nie, maar dat u met uw liefde tot ons kom. Dus dank u, Heere, voor uw woord, wat het ons kon weer klink, hier die afgelopen tijd bij die brieven, ook die afgelopen jaar in die gemeente. U het nog gesprek. Het is genade tijd. Het is wekroep tijd. Heere, laat ons hoor wat die Geest aan die gemeente sê. Laat ons toch nooit zelfverzekerd wees. En dat ons nooit toch toelaat dat die zeningen waarmee u ons uit genade zien en wat die enige oomblik kan wegneem, dat dit ons van u kan vervreem en ons lauw maak. Heere, maak ons harte brandend vir u woord, vir die evangelie wat moet uitgaan oor die wereld heen, vir Jezus Christus, ons Heere, ons Koning, ons Bruidegom. Amen. Gemeente, ons gaan nou die dienst van barmhartigheid verrig. Daarna gaan ons sing Psalm 45. Het is ook een liefdeswekroep van die Heere, van die bruidegom aan sy bruid, oe dochter, wat die bruidsroep hoor, oe skoonste luister, neig jou oor. Die Heere wat ons ook roep, en dan die antwoord daarop ook, vers 16, ek sal oe vors u eer bewys. 45 vers 9, 10 en 16, na die dienst van barmhartigheid.
ontvang nou die seën van die Here. Geliefde gemeente, genade en vrede van Hom wat is en wat was en wat komt. En van Jezus Christus, die getrouwe getuie, die owerste oor die konings van die aarde, en van die sewe geeste wat voor sy troon is. Amen.